Dit is vandag maandag 14 April. Welkom by ons luistermeditasie in die Heilige Week, die groot Lydensweek wat uitloop op Goeie Vrydag en Paasondag. Ek doop vir ons die laaste van die 7 lydenskerse uit. En ek nooi jou om tot rus te kom as ons onsself toewy en saam met Christus die laaste tree na die kruis toe stap. Ons kniel hier aan die voete neer en hoor die hemelkore, hul loof en prys en roem u eer oor ons een so verlore. U liefde is onpeilbaar groot, ons sien nie om te ly nie. Geen kruis stuit u, geen vloek, geen dood om sondaars te bevry nie. Die lam wat vir ons sondes boet, oorwin die helse magte. Hy koop met sy dood, sy bloed uit duisende geslagte. Tot priesters deur u bloed gewy, is al ons skuld vergewe. U maak ons konings heel en vry, om tot u eer te lewe. Amen. Handelinge 9, ons lees uit die 1983 vertaling, Handelinge 9 vers 11 tot 15, en ons lees ook uit die Message vertaling. Ontvang hierdie teks as ek dit uit die 1983 vertaling lees en laat enige woord of sinsnede wat by jou mag opval of by jou op jou hart gaan lê, hou dit in die stilte vas en dink daaroor na. Maar Christus het gekom as hoëpriester van die weldade wat nou verwesenlik is. Hy dien in die verbondstent wat groter en volmaakter is en nie deur mense gemaak is nie, dit wil sê wat nie tot hierdie wêreld behoort nie. Met sy eie bloed en nie met die van bokke en kalwers nie, het hy net eenmaal die heiligdom binnegegaan en 'n ewige verlossing tot stand gebring. Wanneer die bloed van bokke en bulle en die as van 'n vers op die onreines gesprinkel word, maak dit hulle uiterlik rein. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, sodat ons die lewende God kan dien. Hiervoor het Christus immers homself as volkome offer deur die ewige Gees aan God geoffer. Daarom is hy ook die middelaar van 'n nuwe verbond. Sy dood het plaasgevind om mense te verlos van die oortredinge wat onder die eerste verbond begaan is, sodat die wat geroep is, die beloofde ewige erfenis kan ontvang. Nou jy om hierdie woord op jou hart te laat lê.
ontvang hierdie selfde teks, Hebreërs 9 vers 11 tot 15, ook uit die Message vertaling. En laat dit wat jy daar hoor, dan ook in stilte op jou hart gaan lê. But when the Messiah arrived, high priest of the superior things of this new covenant, he bypassed the old tent and its trappings in this created world and went straight into heaven's tent, the true holy place, once and for all. He also bypassed the sacrifices consisting of goat and calf blood, instead using his own blood at the price to set us free once and for all. If that animal blood and the other rituals of purification were effective in cleaning up certain matters of our religion and behavior, think how much more the blood of Christ cleans up our whole lives, inside and out. Through the Spirit, Christ offered himself as an unblemished sacrifice, freeing us from all those dead-end efforts to make ourselves respectable so that we can live all out for God. Cleaning up certain matters of our religion and behavior cleans up our whole lives, inside out. Christ offered himself as an unblemished sacrifice, freeing us from all those dead-end efforts to make ourselves respectable so that we can live all out for God. Here, as ons in hierdie week dit in ons gedagtes probeer kry, 'n prentjie van die grootsheid van hierdie offer wat U gebring het, U lewe aan 'n kruis. Dank ons U vir die finale offer. Dat ons nie meer diere hoef te slag en bloed te besprinkel vir ons oortredings nie, maar dat U ons kom vry maak het. Help my om uit hierdie vryheid
te leef. En om met hierdie vryheid by mense op te daag. Wat met liefde en deernis leef. Amen.